Mag die Here vandag vir jou wysheid bring. Weet jy, dis fantasties dat ons nie alles self hoef uit te figure nie. Maar dat ons vandag kan sê, Here, ek kom kort, ek het hulp nodig. Help my om die regte vrae te vra. Help my om die regte situasies raak te sien. En ek wil dit vir jou vandag bid. Jakobus 1 vers 5 sê, en as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid wat aan almal eenvoudig gee. Ek wil dit sê vandag. Dis God se woord. Jy het toegang tot 'n goddelike wysheid. Mag die Heilige Gees, ek wil eintlik vir jou so sê, mag jy die guts hê om die vraag te vra. O Heilige Gees, sê vir my, wat moet ek vra? Wat moet ek glo? En waarop moet ek vertrou? Laat die Heilige Gees jou kan lei in oorwinning met wysheid vir jou situasie, dat daar lig sal kom en dat daar 'n deurbraak vir jou sal wees. Wysheid is God se strategie vir jou lewe. Moenie terughou nie. Jy kan dit uitdeel met vrylikheid, met vreugde in jou lewe. Daar kom wysheid en wysheid is die eerste beginsel wat sê dis hoe ons God in oorwinning kan dien. Prys die Here. Vader, in Jesus naam dank ek U dat U wysheid bring. Dat daar vir jou wysheid sal wees in jou besluite, wysheid in jou gevoelens, wysheid in jou uitdagings en dat die Here vir jou 'n goeie uitkoms sal gee. En hy beloof, hy sal dit doen in Jesus naam. Amen en God bless.